mense, ons kom gee julle mos 'n show man. Ons kom ons hier om vir julle 'n show te gee. Ons het geskarrel vir ons show. Ons het die kroon opgebou en so is vir jou. Waarom staan hy? Wat by? Tania beci ini manjer. Je moet wat van en tellen wat je moest op je. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Je moet wat van en tellen wat je moest op je. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Wat proef man? Tahan ko aman.
tryna tell her what to moves on your Hell is yellow. Hell is yellow. Everyone's tryna tell her what to moves on your Hell is yellow. Hell is yellow. Hell is yellow for you. Your moon wax tryna tell her what to move on your Hell is yellow. Hell is yellow for you. Hell is yellow for you. Lose for you, your moon watch trying to tell her what to move for you. Lose for you, lose for you. Dieselfde mense wat jy voor 'n bullet sal vat, is dieselfde mense wat skiet op jou of sit die hit op jou. As dieselfde mense wat loyalty preach en sell us for you. Maar deep down is dit klomp haat en meanwhile is dit klomp wat hulle praat. Van as jy liefde in die hart van 'n vat. Geen plek vir jaloesie, wanneer is er as jy plek vir dit. Ik draai altijd maar truth voor wie je zin en hij haat me niet voor het. Ze niks stem als je mijn naam mention, zet respect op het. Ik wie het bij je van hulle wenselijk en ik alles. Zo wees voorzichtig wie je laat in je vrienden kan. Van als bij je van hulle wat jaloesie brengt. Wees voorzichtig jaloesie en je doet ook brengt. Dat is jaloers voor jou. Je moet watch van als hulle wat je moest op jou. Dat is jaloers voor jou. Dat is jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Je moet watch van tell her what you move for jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Als je wint dan wint ons. Dat is een groot leed. Zodra je verloren gaan je zien je verloren alleen. Je moet wat zo je move en je ziet je naar geen. Baya is loyal maar loyal aan alle alleen. En als je niet waardeert wat je naar die kavel brengt en dan eet je alleen in zo'n manier en dan eet je meer alles. Superstitious. Of course is alias hier die amper geschiet was. En alles zo niet was van alles jaloers. Dit is alle mensen wat je noemt je broer. Zo wees voorzichtig wie je laat in je vrienden kan. Van als bij je van alle wat jaloesie brengt. Wees voorzichtig jaloesie en je doet ook brengt. Alles jaloers voor jou. Je moet watch van en tell her wat je move for jou. Alles jaloers voor jou. Jaloers voor jou. Je moet watch van en tell her what you move for jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Je moet watch van en tell her what you move for jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Alles jaloers voor jou. Dieselfde mensen wat jij voor een bullet zal vat, is dieselfde mensen wat schiet op jou of zet die hit op jou. Is dieselfde mensen wat loyalty preach en sell us for you. Maar deep down is het klomp haat en meanwhile is het klomp wat hulle praat. Van als je liefde in je hart van een vat, is geen plek voor jaloesie op wanneer is er alsjeblieft. Ik draai altijd Itu mau sesuai di guys, kini wafat nih mah. Ini ulis lagi resep tawai. Ya, may bro. Yes. Adla wafat kan wawai. May phone ni bro. Radio phone. Net may phone. Yes. Piri baslo. Ah. Mati wai kan so tawai. Mati wai. Now this something special. Yeah.
Ons maak het warm, ons maak het warm. En as het koud is wat nood is, ons maak het warm. Ons maak het warm, ons maak het warm. Soos 'n microwave stove, island rock. Ons maak het warm, ons maak het warm. Ons maak het warm. En as het koud is wat nood is, ons maak het warm. Ons maak het warm, ons maak het warm. Soos 'n microwave stove, island rock. Ons maak het warm. Wag laat ek sommer dit warm maak vir al die tyd wat ek so cool was. En kyk net hoe haal ek die kings af vir julle wat binne my stoel was. En was dit hoe gaan ek die vaskap? Het iemand die van my 'n spykerie? As MP wat agter die beat koop met hef, dis sef in die bakery. Wat was dit die tempo is sulke tyd? Met hoop wat trek ek my lippe uit. Ek sien dis 'n man wat jou warm hou. Wat kom jy dan haal ek jou hitte uit? Ek maak vir jou koud in dieselfde tyd. En net as jy dink om te celebrate, dan rip ek gou vandag jou mond toe. Ek skryf vir my ryme met cellotape. Nou die is 'n nommer van langlaas. Nou lyk dit vir jou of jy bang was. Ek is big man, respect man. Ek's geboren met rap man, ek kill het in hiphop met trip man. So geef vir my enige trek man. Ek worry nie meer om te battle. Ek sit vir jou net op jou plek man. En julle moet wys raak. 'n Rap sal ek doen tot ek grys raak. Sy weet ek is nie van die kapie, wat hierso gaan ek van my tuis maak. Ek dink ek moet liewerste kalm raak. Wat voel of jy kan aan my arm raak? Mense dink dat ek 'n stoof is en net vir die hoe ek kan warm raak. Ons maak het warm, ons maak het warm. En as het koud is wat nood is, ons maak het warm. Ons maak het warm, ons maak het warm. Soos 'n microwave stove, island rock. Ons maak het warm, ons maak het warm. Ons maak het warm. En as het koud is wat nood is, ons maak het warm. Ons maak het warm, ons maak het warm. Soos 'n microwave stove, island rock. Weet van, hoe sal jong?